Julle ken almal vir Sonja, maar ontmoet nou ook vir Anq. Verstaan jy hoe ek voel? Verstaan jy hoe ek voel? Lief my, lief my. As jy dan weet wat ek bedoel. As jy dan weet wat ek Die vier stuk sing en dans gehore wit warm sedert 2007 en het al mikrofone gedeel met gewigtige name soos Kurt Darren, Nianel en nou ook Sonja Herald. Ons kuier by FTV se Silverstar Casino in Creersdorp om Winry, Michelle, Liesel en Andelien te ontmoet. Hulle is onder die leiding van Willie Venter, 'n gesoute vervaardiger en koreograaf wat funksies soos huisgenootskouspel en mejuffrou SA agter sy naam skryf. Hoe het jy op hierdie kombinasie kunstenaars besluit? Ek het die kunstenaars wat hulle rukkie saam met my werk, van die meisies en dan Winry ook van Anq. Winry is staan net uit, hy is 'n talentvolle X-factor, hy kan letterlijk alles doen. En die meisies Michelle is die blonde kop van die groep, sy is die akrobaat ook en fantastische balletdanser. Liesel, ons hiphop girl, as jy wil hê sy moet kramping doen, dan sê daar. En natuurlijk Andelien is die beautiful, wat natuurlijk bene tot... by die evenaar. So die kombinasie was briljant en hulle almal is 'n team. Hulle voer mekaar aan en die energie en die absolute oef. En dit is wat die groep so suksesvol maak, is die feit dat hulle het nie die krag om vorentoe te gaan. Musiek, lirieke, kostuums en choreografie maak deel uit van elke opvoering. Hoe vleeg jy dit alles aan mekaar? As ons 'n vertoning kry, dan beplan ons 'n show. Soos wat ons gaan begin tot die einde. Die eerste drie songs is uptempo musiek, dan gaan ons na stadig laat ons die sanger kan voorstel, die meisies gaan uittrek, hulle trek aan, die klere word beplan, die type liedjies word beplan vir die mark. Laat die publiek daar kan uitstap en sê, wow, ons het 'n show gesien, sonder dat ons honderde rande gaan betaal het. En dis die sukses van Anq, is dat die oomblik as die show by mekaar kom, dan is dit beplan soos wat ons 'n groot extravaganza sal doen. Die kommersiële kunstenaars se repertoire wissel van Afrikaanse nommers tot jazz, pop en klassieke musiek. Korporatiewe funksies is hulle kos en hulle tree op by enigiets van 'n kerskonsert tot skoonheidskompetisie. Julle, dit was absoluut fantasties. Hoe het julle groepsdinamika ontwikkel oor die laaste 3 jaar? Een groot familie. Ons is een groot familie. Daar is nie ander woord om dit te sê nie. Ons werk goed saam. Ons weet om uit mekaar se hare uit te bly. dit was nie moeilik nie. Ons werk nou baie langsaam en dit is lekker elke dag. Ja, dit was nie moeilik om as 'n nou groep saam te begin werk nie. Ons het saam gegroei en saam geleer. Ja. Wat dra elkeen van julle se persoonlikhede by tot die groep? Sjoe, ons is nog hulle, ek sal sê, vrugteslaai van persoonlikhede hierso. Michelle is die organiseerder en sy is nogal goed met dingetjies reël. En Liesel is die peacekeeper, sy is baie rustig en Hoenry. Daar is die een oomblik wat Hoenry nie stil sit nie. Hy is altijd bezig om rond te hop en toertjies te doen. So, en ek is gewoonlik een wat die steps weer onthou maak. Ja, Andelien is weer as die mama in die groep. Ok, wel as mama van die groep, denk ek ons moet gaan regmaak vir die volgende nommer. Al spoglysie van optrede sluit 'n vertoning by verjaar se Suidoosterfees in en op televisie het hulle al gesig gewys op 7de Laan. Sonja Herald het kom om ons te vertel van hul gesamentlike liedjie. Sonja, wat het julle besluit om 'n liedjie met Anq op te neem? Ek ken vir Willie al baie lank al en ons het al iets in Bloemfontein saam gedoen en in Pretoria verlede jaar met Vrouedag 4 jaar. En toe vra hy my of ek weer iets sal doen, toe sê ek ja! Sekerlik, Willie. Willie, wat denk jy dra Sonja buite dit wat jy met Anq probeer bereik? Ek dink dis die eie klank. Ek weet Anq se musiek is different as die ouens in die mark op die oomblik. En ek dink die enigste Suid-Afrikaanse kunstenaar wat dit vir ons sal kwaliteit gee is Sonja, want sy was altyd voor die mark. En ek dink as ek moet terugdink aan die tango effect van die Afrikaanse song, Sonja is altyd progressief in wat sy doen. En ek dink dit is die beste ene om te gryp, want sy weet waarvan ons praat. So 'n lang pad in die musiekbedryf. Wat se raad gee jy vir enige nuwe groepe wat nou wil begin? Bly getrou aan jouself, glo in wat jy doen.
Moet jy nie self vergelyk met iemand anders ter nie. En doen dit wat jy doen met jou hele hart. En dan gaan jy authentiek wees. Die tango geïnspireerde liedjie saam met Sonja is getiteld Muchos Gracias. En die lirieke daarvoor is deur Willie self geskryf. Dit is op hulle tweede CD, That's It, wat voor die einde van die jaar op die rakke sal wees. Julle, dit was great. Dit was fantasties geweest. Mens sal dit nou nie sê nie, nee, as mens so na julle kyk nie, maar daar moes al blapse gebeur het. Vertel. Wel, op stage kom jy soms in die verkeerde klere op, of jy vergeet jou woorde, of jou haar is gekam mee. Dat is baie. Maar mense weet jy daarvan nie, so, ons is so goed gepolished en so goed voorbereid. Dat hulle glad niks sien nie. Of soos partykeer, dan kom jy op die stage en dan dans jy nog en dan soek jy jou partner en dan... dan is hy nie hier nie. Dis is as jy by Sun City. Wat Willie, my partner van die stage, afgehaal het omdat hy foute gemaak het. En dan denk jy, ach, jy weet nou, dans ek nou maar met myself. Of met die That's It show by die performer, wat sy geval het. Ja, dan maak jy sommer die valle move. So. Ek weet nou, maar net jylle dit reus. Maar dit nogal hard gelaat. Ja. Waar die een is waar jy altyd miskien jou moves sal vergeet. En dan vraag jy net die een langs jou vinnig, weetie, so wat kom nou? So in 'n draai, dan sal hy sê, nee, jy moet so toe gaan of vinnig draai. Niemand weet nie, net ons weet. Hoe lyk het met so klein opvoeringkie nog saam met Sonja? Ja. Is so veelzijdig dat daar iets allemaal zijn smaak is. En met soveel talent op één verhoog, is het geen wonder dat Ann Q die gehoor behoorlijk laat gewoon zijn plezier nie. Ann Q lever gepoleerde, foutloze optredes waarmee die jukkerigheid in jou tone die lijf laat bokspring. Jy kan meer van die groep te sien kry in die laaste week van Januarie by die Performer Theater in Pretoria. Dis al eerste openbare optrede vir die nuwe jaar. Moet ons gratis!